Goeiedag en baie welkom van my kant af, Shaal Botha weer by jou spesiale bederf nommer 75. En vandag deel ek weer een van Katrientjie se pragtige gebede met jou. En die naam daarvan is God se emmertjie. Vandag wil ek kom askies sê, Here. Askies dat ek so besig raak met my eie stukkie leef, dat U grootheid sommer net elke dag by my verbyloop. My wêreldjie voel partydae vir my so groot en onvoorspelbaar. Die lewe daar buite bring partydae sy eie bang, en dan vergeet ek dat U groter is as my klein wêreldjie. Ek vergeet, Here, dat U 'n ewigheid terug afgebuk en die water op die aarde bakkend afgemeet het en stadig, versigtig in die see gegooi het. Ek vergeet dat U stil op die sand gaan sit en met U vinger 'n streep getrek het. En toe het U vir die see gesê dat die water net tot by daardie streep mag kom, niks verder nie. En die see luister nog elke dag vir U. Ek vergeet, Here, dat U 'n ewigheid terug U hand teen die lug gehou het en opgewonde die hemel afgemeet het. En toe het U die hemel soos 'n gordyn toegetrek oor die aarde, sodat daar 'n dak oor U kinders se koppe kan wees. U het die sterre een vir een opgetel en stil versigtig opgehang. Een vir een vir een. U weet van elke een. En wanneer dit aand word, vra U hulle om te skyn en hulle doen. U het die son in sy hoekie neergesit. Hy weet presies wanneer hy moet lig bring en wanneer hy moet gaan slaap. En wanneer dit slaaptyd raak vir die son, roep U na die maan en dit maak sagte lig wanneer U kinders slaap. Ek vergeet partykeer, Here, dat U 'n maatemmertjie gevat en die grond op die aarde skeppie vir skeppie afgemeet en oral neergesit het. En toe het U die berge en heuwels op 'n hoopie gaan bære en hulle een op U skaal afgeweeg en op hulle plekkies gaan neersit, die plekkies wat U vir hulle uitgekies het. Ja, Here, en toe het U druppeltjies reën in die wolke gaan bære. En die haal het U met U eie hand gevorm in balletjies en dit op 'n spesiale plek gaan toemaak. Ek vergeet partykeer, Here, dat U vir my gemaak het met soveel liefde en deernis en trots. Ek vergeet dat U my ken. My elke dag se beklei, my bang, my bly, my trane. Ek vergeet dat U elke treetjie langs my loop en daar waar my voete sukkel om die pad te kry, stap U vooruit en maak die paadjie weer oop en skoon. Daar waar ek moeg raak, tel U my op en dra my verder, totdat ek weer genoeg moed het om self te loop. Ek vergeet, Here, dat ek en almal om my vir U maar soos 'n ou druppeltjie in 'n emmer is. Ek vergeet dat dit U is wat ons elke dag in U hande balanseer, versigtig, soos iemand wat twee kosbare emmers moet dra. Ek vergeet dat ek veilig is in U emmertjie. Ek vergeet dat U nie skrik vir virusse en politiek en werkloosheid en egskeiding en dood en stikkend nie, Here. Ek vergeet dat die see en die son en die sterre en die wind vir U luister. Hoe kan ek ooit bang raak terwyl ek weet die een wat die heelal gemaak het, hou my versigtig teer in sy hande vas? U is God. U is die heilige God wat hemel en aarde gemaak het. En ek is die druppeltjie wat u in u emmer balanseer. Dankie dat u hierdie klein druppeltjie raak sien en ken en liefhet. Altyd, elke dag. En daarom sal ek nie bang wees nie, want in u hande is ek veilig. Amen. Veilig en geborge in sy hande. Shalom. En weer net 'n baie groot dankie aan Katrientjie. Dankie dat jy ons Papa Vader se hart weer vanoggend op so baie spesiale manier vir elkeen van ons kom aangee en ons weer kom verseker van die vaste wete: ons is in God se hande. Mag die Here jou ryklik seën. Ook weer baie dankie aan Marlene Rigien vir die gebruik van die agtergrondmusiek. Besoek gerus haar webwerf by marlenerigien.com. Om elke dag 'n dagstukkie van lewe lig per WhatsApp te ontvang, is jy meer as welkom om net jou naam en nommer te stuur na die nommer wat hier vir jou aangedui is. Jy is ook meer as welkom om ons Lewe Lig Gemeenskapsblad op Facebook te besoek, of jy kan hom ook in Engels kry, Live Light Community on Facebook. En terselfdertyd kan jy ook ons Lewe Lig Gemeenskapsblad op YouTube of in Engels Live Light Community on YouTube besoek. Hê 'n wonderlike dag. Liefdegroete, Shaal Botha.